Daar's 'n lig in die donker. Hou net aan glo. Deur storms en deur winde sal ons nog groei. Vat my hand met elke struikelblok op ons kronkelpad. Leer ons die waarde van wat ons eintlik het. Elke traan wat val, elke lag wat leef, wys ons die pad van wat ons moet gee. Soms moet ons val om weer te kan staan. Deur donker wolke die silverrand te kan raak. Leer uit die foute, groei uit die seer. Goeiemôre. Die woord leer ons, wag op die Here. En as ons geduldig op die Here wag, dan kom daar 'n dag wat 'n mens kan sê, die wagtyd is verby. Vader, in die magtige naam van Jesus Christus, kom ek vandag voor U en ek roep. Hoor my gebed tot U alleen, o Here. Hoor my geskeurde hart vandag opnuut as ek uitroep. Wees ons genadig en red ons uit siekte en noodtoestande. Ek vra dit ook vir al U ander kinders wat nood en 'n siektestryd stry. Wees ons genadig asseblief, onse God en Vader. Ja, Here, selfs in die seisoene, wanneer dinge vir ons sleg en donker lyk, in 'n sonde deurdrenkte wêreld, weet ek U werk agter die tonele van U kinders, want U alleen is God. U is heilig en soewerein. En vandag hoor ons U opnuut deur U Heilige Gees daar in Habakuk 2 vers 3 aan ons sê: Skryf wat ek, die Here, aan jou gaan openbaar, duidelik op kleitablette, sodat mense dit sommer so in die verbygaan kan lees. Hierdie openbaring geld vir 'n bepaalde tyd. Dit sal gou kom, want dit kom beslis. Jy moet net geduldig bly wag as dit nie gou kom nie. Want, sê die Here, dit kom baie beslis. Dit sal nie uitbly nie. Dankie dat U deur geloof ons onderhou wanneer antwoorde vertraag was. Dankie vir bewyse dat U nooit laat is nie, Here. U handel altyd presies op die regte tyd. U is altyd betyds. Toe almal gedink het U was te laat vir Lazarus, het U, o Here, die teendeel bewys, my God. U is nooit laat nie, presies soos met Tabitha daar in Handelinge 9 vers 40. Here, ek bid vandag tot U. Laat die salwing van U spoed ook nou op my lot rus asseblief. Laat die dinge wat onmoontlik gelyk het, skielik deur U instaatstellende krag gebeur. Here, ek vra U opnuut vandag dat elke belofte wat U oor en deur U woord tot my gespreek het, nou sal manifesteer. Maar nogtans nie soos ek wil nie, maar laat U wil geskied, o Here. Here, ek ervaar vandag dat die wag op genesing verby is. U is nie laat nie, maar U is altyd betyds. Hemelse Vader, ek dank U vir U genade oor U gesin in Christus. Ek dank U vir U genade oor al U kinders, Here. Dankie, Here. As U so wil, dan sal dit geskied. Dankie, Here Jesus, dat U ons hande hoog gehou het deur hierdie swaar, lang wagtyd. Dankie dat U deur geloof ons onderhou het wanneer antwoorde vertraag was. Dankie vir bewys dat U nooit laat is, soos met Lazarus en Tabitha, wat U self uit die dood wakker gemaak het. Here, elke belofte wat U oor en deur U Gees tot my en ander gespreek het, en nou bid ek vandag dat dit gou sal manifesteer soos U wil. Vader, herstel vandag vermorste tyd, verlore vreugde en gemiste geleenthede en onvervulde beloftes. Herstel verhoudings, Here, gesondheid, finansies en visie. Laat alles wat vir ons verlore gelyk het, weer in Christus herlewe tot lewe tot U eer. Laat U vuur elke vertraging omdraai en dit verander in 'n goddelike getuienis. Ek dank U in Jesus se naam dat die wag verby is. My tyd het gekom. Die vertraging is verbreek. U het my toe deure geopen. My seisoen het verskuif. Ek beweeg van wag na ontvang, van hoop tot oes, van trane tot triomf, want U het my onthou. Ek sal nooit weer dieselfde wees nie, Here. Ja, dis presies soos ons daar in Jesaja 60 hoor. Skyn, want jou lig het gekom en die heerlikheid van die Here het oor jou opgekom. Here, ek staan op in my nuwe seisoen. Skyn met U heerlikheid op my, sodat my gebed in goddelike antwoord vervul sal word, soos net U dit kan doen. Here Jesus, ek dank U dat U my wag tot 'n juigende loflied verander het, wat weer eens bewys dat U so getrou is. En Here, vandag ervaar ek baie sterk in my hart en weet ek dat om op U te wag, bring genesing vir die liggaam, siel en gees. Die lang wag op genesing is verby. Dankie Here vir U genade en liefde oor ons. Dankie vir genesing na 'n lang wagtyd. Ja Here, ek weet die wag is verby. My tyd het gekom. Die vertraging is verbreek. My deure is oop. Die belofte spreek. My seisoen het verskuif. Ek beweeg van wag na ontvang, van hoop tot oes, van trane tot triomf. Het die Here my onthou? Ja, U het my onthou. Ek sal nooit weer dieselfde wees nie. Nooit nie. Here, ek staan op in my nuwe seisoen. As U heerlikheid op my skyn, loop ek in my goddelike vervulling in Here Jesus Christus in. En ek dank U dat U my wag tot 'n juig verander het. Dankie vir bewys weer eens dat U ons getroue Vader is. Ek loof en prys U vir wie en wat U is, Here. En mag U verheerlik word deur die getuienis van gesondmaking na 'n wagtyd. Amen. Ons kom om U te loof. Ons kom om U te eer. Ons kom om U te dank. Ons bid soos U ons leer. Ons Vader in die hemel hoog, geheilig sy U naam. Gee dat U koninkryk hier kom en laat U wil geskied. Halleluja, halleluja, halleluja. Al ons skuld, soos ons ons skuld.